Hallo, ek is Brendan Patrick, area bestuurder vir Massey Ferguson hier in die Wes-Kaap. Ek wil julle graag vandag deur ons stal vat hier by Nampo Kaap om te wys wat ons het. Ons wil waarde toevoeg aan jou boerdery en ons het die masjinerie vir dit. Ek gaan hier begin by ons 8737. Dis die groot boetie in die stal. Hy is 370 perdekrag en ook met die bekende Dynaviti radkas. Die Dynaviti radkas gaan ons opkry in ons 7S210. Hy is die kleinste trekker wat ons het in ons Dynaviti, want julle weet nie wat ons weet nie. En as ek deurgaan het ons ook die 7S155 met ons 7S155, die kleine boetie van die 210, kom ons met die bekende Dyna 6 radkas. Ons het ook groot masjinerie wat ook die graan vir jou kan afhaal hier in die Wes-Kaap. Hierdie stroper het 'n lekker groot tank kapasiteit en 'n aflaai vermoë. Saam met hom gaan jy kry field view in hierdie stroper toegerus. Ek wil graag ook vir julle die mees bekostigbaarste spuit in die land wys, nê. Hy's nie die mees bekostigbaar, maar hy's toegerus met al die toerusting wat jy nodig het. Dis 'n 30 meter boom, 9 seksies of 'n 36 seksie. Jy kan hom toerus met turn compensation en al daai goedes as dit jou behoefte is en hy gaan nog steeds die beste in die mark wees as dit kom by prys. Hierdie spuit is ook toegerus met GPS en 'n weerstasie vir jou om te monitor wat maak hy weer en as hy die regte toestande om te spuit in. Ons het ook 'n front load system op hom wat dit lekker maak om hom vol te maak as dit kom by jou tanke in die land. Massey Ferguson het nie net trekkers, stroopers en spuit in nie. Ons het ook hooi toerusting. Met die hooi toerusting kan ons sien hierso het ons 'n lekker DM357 mower saam met sy roller conditioner en ons sny daai haver vir jou lekker plat hier in die Wes-Kaap. Massey Ferguson het nie net hooi toerusting nie soos ons nou gesien het hier in die platsnyer, maar ons doen ook die planters. Ons het 'n lekker 326 skottelplanter wat ons hier het. Hy kan fyn saad doen, klein graan doen en is 'n baie ekonomiese planter vir jou. Soos ons nou gesien het, op ons 357 platsnyer kry ons ook ons kleiner mowers wat ons DM205 is, 255 en daar's ook 306's en alles tussenin, so ons het 'n hele reeks snyers wat ons vir julle kan aanbied. Dan gaan ek julle 'n bietjie hier deurwys en deurstap en die bekende betroubare Global Series trekkers. Ons doen hom van 'n 47 reeks deur tot 'n 67 reeks met die bekende EcoPower engine wat bekend is vir sy brandstofverbruik. So kom ons vat jou boerdery na die volgende vlak toe. As jy meer wil uitvind van Massey Ferguson, gaan besoek ons op www.masseyferguson.com en volg ons op sosiale media. Ons hardloop ook spesiale veldtog op hierdie stadium van 'n 0% rentekoers. So gaan besoek jou naaste handelaar van Massey Ferguson, laat ons jou boerdery na die volgende vlak toe vat. Massey Ferguson, raak nie net nog 'n trekker op jou plaas nie.